Goeiedag seuns en dogters. Hierdie les gaan oor die eksponentwette. En julle sal sien dat verskillende handboeke benoem dit dalk anderster, maar daar's eintlik basies 3 wette en 2 bywette. Kom ons kyk na daai wette. Die eerste ene. As ek 'n sommetjie het wat sê 2 tot die mag 3 maal 2 tot die mag 4, dan kan ons hom uitbrei. Ons kan mos sê daai 2 tot die mag 3 is dieselfde as 2 maal 2 maal 2 en daai maal 2 tot die mag 4 kan ek skryf as 2 maal 2 maal 2 maal 2. Onthou, ons kan punte daar sit. Daai punte beteken 'n maal. Dit is nie 'n 2.2 nie, dit is 'n maalteken. Goed. Nou as ons hom nou so uitgebrei het, kan ons sê maar okay, wat is die antwoord? Kom ons kyk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stem jy saam, hier is nou 7 twee's wat met mekaar gemaal word? Ja, dan kan ek eindelijk net sê, dis 2 tot die mag 7. Maar wat is die wet? Kyk 'n bietjie. As jy sien 2 tot die mag 3, maal 2 tot die mag 4, kyk na die 3 en na die 4. Kan jy sien, dat as ons die 2, 3 en 4 by mekaar tel, kry ons 7. So ek kon gesê die antwoord is 2 tot die mag 7. Wat is die wet? Hoe gaan ons hom verwoord? Die wet is soos volg. Die heel eerste eksponentwet sê die volgende. As jou grondtalle dieselfde is, kom ons sê x tot die mag a maal met x tot die mag b. As jou grondtalle dieselfde is, en hulle word gemaal met mekaar. Wat doen jy met jou eksponente? Jy tel hulle by mekaar. So dan gaan hierdie wees x tot die mag a plus b. Ek weet dit lyk bietjie snaaks, maar dis wat die heel eerste eksponentwet sê. Kom ons kyk na die tweede eksponentwet. As ek 'n sommetjie het wat sê 2 tot die mag 5 gedeel deur 2 tot die mag 3. Ons doen hom dalk eers bietjie in die uitgebreide notasie. So ons kan skryf, dit is 2 maal 2 maal 2 maal 2 maal 2. Daar's 5 2's, 1, 2, 3, 4, 5, gedeel deur 2 tot die mag 3. 2 maal 2 maal 2. Reg, en nou kan ons mos uitkanselleer. So ek kan sê 2 gaan in homself in een keer, hy gaan daar in een keer, hy kanselleer uit, en wat het ek oor? 'n 2 maal 2, waar? In my teller. So ek kan sê die antwoord is 2 tot die mag 2. Ja, ek weet jy wil sê die antwoord is 4, dit is reg, maar ek gaan hom net nou so los. Nou as jy nou kyk na hierdie oorspronklike sommetjie, en jy kyk na die antwoord, wat denk jy het ons gedoen? Ek gaan jou 'n bietjie leiding gee, onthou. By die eerste eksponentwet het ons gesê, as die grondtalle dieselfde is, en hulle word gemaal, dan tel ek my eksponente by mekaar. Maar kyk nou hier, die grondtalle is dieselfde. Wat word met hulle gedoen? Hulle word gedeel. So wat gaan ek met my eksponente doen? Ek trek hulle af. So ek kan sê, weet jy wat, van daar af kon ek gesê, dis 2 tot die mag 5 minus 3, wat 2 tot die mag 2 is. So wat is die wet? Die wet sê dus nou, hy sê, grondtalle is dieselfde. Hulle word gedeel met mekaar. Ek trek dus my eksponente af. So ek gaan sê, dis x, ek kan omskryf as x tot die mag a gedeel deur x tot die mag b, maar dit word dan x tot die mag, die boonste minus die onderste, nie die grootste een minus die kleinste nie. So x tot die mag a minus b. En daar's my tweede eksponentwet. Kom ons kyk 'n bietjie na die derde eksponentwet. In die derde plek, as ek 'n sommetjie het wat sê 2y kwadraat tot die mag 2, hoe sal ek hom gedoen het? Stem jy saam, daai tot die mag 2 beteken die hakkie maal met homself 2 keer? Ja, so dit is dan 2y kwadraat
maal met 2y kwadraat. En nou? Grondtalle is dieselfde. Hulle word gemaal. So wat doen ons eintlik? Ons is terug by wet 1. Wat sê as jou grondtalle dieselfde is en hulle word gemaal, wat doen jy met jou eksponente? Jy tel hulle by mekaar. So hierdie antwoord gaan dan wees 2 tot die mag. Wag 'n bietjie. Wat is 2 se eksponent? Dis 'n 1. Daar staan eintlik 'n 2 tot die mag 1, 2 tot die mag 1. Grondtalle is dieselfde. Hulle word gemaal. Wat doen jy met jou eksponente? Jy plus hulle. 2 tot die mag 2. 1 tot die mag 2 plus 2 4. Reg. Nou wat sê die wet dan eintlik? Kon ek nie op 'n ander vinnige manier van hier af gegaan het soontoe nie? Ja, jy kan. Ek gaan net daar skryf die 2 is tot die mag 1. En kyk nou hierso, as ek my eksponent wat buite die hakkie is, met elke eksponent maal wat binne die hakkie is, kry ek dieselfde antwoord. So hier sou ek gekry het 2 tot die mag 2, y tot die mag 4. Reg? So as ons hom nou moet skryf in terme van onbekendes, kan ek sê my wet sê die volgende. Hy sê, ek het x tot die mag a maal y, kom ons maak om 'n y tot die mag b, alles tot die mag c. Ek het verskillende grondtalle binne in my hakkie en ek het eksponente. So die wet sê, maal die eksponent buite met elke eksponent binne die hakkie. So dis eksponent maal a, grondtal x tot die mag a c, maal met y tot die mag b c. En daar het jy dus nou jou eksponentwet. Seuns en dogters, baie belangrik, 'n baie belangrike ding is, jy, ek gaan nou maar soos die Engelsman sê, you never ever, miskien kan ek 'n liedjie daarvan maak, maar you never ever multiply an exponent with a base. In Afrikaans, jy maal nooit 'n eksponent met 'n grondtal nie. Asseblief wakker wees wat dit dan betref. Daar het ons nou ons antwoord, maar nou wil ek vir jou ietsie anders terwys. As ek vir jou daai sommetjie gee, x plus y kwadraat, alles in hakkies tot die mag 2, hoe sou jy hom nou gedoen het? Gaan jy vir my sê die antwoord is x kwadraat plus y tot die mag 4, want jy dan nou ons gedoen wat hier gestaan het. Maar jy sien, baie belangrik. Seuns en dogters, hierdie wet mag jy slegs toepas as daar een term binne in die hakkie is. As jy daai sommetjie het, dan gaan dit nie vir jou die antwoord gee nie. X plus y kwadraat, alles in hakkies kwadraat, is nie gelyk aan x kwadraat plus y tot die mag 4 nie. Asseblief onthou dit. Hoe gaan jy dan hierdie som doen? Deur gebruik te maak graad 9's van Emil. En as jy nog nie op die oomblik weet waarvan ek praat nie, gaan soek daai video wat gaan oor Emil. So jy gaan hierdie sommetjie kan doen met Emil, maar ons gaan dit nie nou so doen nie. Reg, ek het my 3 eksponentwette gedoen. Nou het ek vir jou gesê, daar's 2 bywette. Nou kom ons kyk, wat is daai 2 bywette? Ek gaan nog 'n sommetjie doen, ek noem hom sommer bywet en dan maak ons maar 'n 4. Goed, bywet. Kom ons sê, daai 4de ding wat jy moet onthou, baie belangrik. As ek iets het soos x kwadraat gedeel deur x tot die mag 4, lyk dit vir jou baie soos eksponentwet 2? Ja man, grondtalle is dieselfde. Hulle word gedeel. So wat doen jy met jou eksponente? Jy trek hulle af. Nou kom ons doen dit. So dan gaan ek sê x tot die mag 2 minus 4 is gelyk aan x tot die mag. Gitsie, ek het nou x tot die mag minus 2. Ok, ons gaan nie nou senuweeagtig raak nie. Kom ons doen hom op 'n ander manier, né? Ons kan sê, goed, dit is 'n x maal 'n x gedeel deur
x maal x maal x maal x. En nou kan ek mos uitkanselleer. So hy gaan dan een keer, wat bly dan nou oor? Stem jy saam, dan is 'n x kwadraat wat oorbly? Waar? In die noemer. So hier gaan wees, is 'n x kwadraat, maar ek moet sê, hy's in die noemer. Jy kan mos sien, daar's ene wat daar oorbly. En nou, wat ontdek ons nou, is eintlik die bywet. As ek 'n negatiewe eksponent het, kan ek daai negatiewe eksponent positief maak deur die grondtal met sy eksponent, as hy in my teller was, te skuif na die noemer toe, of as hy dalk in my noemer is, te skuif na die teller toe. En jy moet wakker wees, want gewoonlik vra jy onderwyser, los jou antwoord in terme van positiewe eksponente. So, as jy dus 'n negatiewe eksponent kry, mag jy hom onder toe skuif as hy bo was, nie net die eksponent nie, né? Die grondtal met sy eksponent, en dan moet jy onthou om die eksponent nou positief te maak. Of, as hy aan die onderkant is, kan jy hom bo toe skuif, maar onthou om hom positief te maak. Reg, daai is die vierde wet. Kom ons kyk na die vyfde ene. Laaste ene. Sê nou maar ek gee vir jou daai sommetjie x tot die mag 4 gedeel deur x tot die mag 4. Dis weer wet 2 man, kom ons pas hom toe. Grondtalle is dieselfde. Hy word gedeel. Wat doen jy met jou eksponente? Trek dit af. So hy gee vir my x tot die mag 4 minus 4 is x tot die mag 0. Jy moet die 0 daar skryf, jy kan nie net 'n x sit nie. Anders dan aanvaar ek dis 'n x tot die mag 1. Wakker wees. OK, maar kom ons doen hom weer op die ander manier waar ons hom uitbrei. So ek sê x maal x maal x maal x gedeel deur x maal x maal x maal x. En nou gaan ek uitkanselleer. Gaan 1 keer. Dis hy. So wat bly oor? Hy het eintlik uitgekanselleer. Maar pas op, as hy uitkanselleer, is jou antwoord 1. O, gits, en nou? Is my som nou anderster of verkeerd? Nee, seuns en dogters, en dit is die laaste wette van die eksponente. Enige iets tot 'n grondtal, enige grondtal tot die mag 0, se antwoord is 1. Enige iets tot die grondtal tot die mag 0 is 1, behalwe, en daar is 'n uitsondering, 0 tot die mag 0 is ongedefinieerd. Dis nie 0 nie, dis nie 1 nie. 0 tot die mag 0 is ongedefinieerd. Seuns en dogters, ek hoop jy verstaan nou die eksponentwette somme baie beter. En onthou net, as jy hierdie basiese reëls toepas, sal eksponente vir jou baie makliker wees. Tot volgende keer. Totsiens.